evening, Western Cape Teachers Forum. Welcome to Wednesday. It's midweek, and I trust that everybody is well. This is a platform where we educate through dialogue to empower ourselves with the knowledge so that we can excel and grow in our respective positions, so that we can grow this education sector from strength to strength. Now, beloved colleagues, I trust that you are ready for what's about to come. Tonight, we're chatting to a senior therapist from one of our education districts. You would know that our districts are divided up into various geographical locations, and they are they are named in terms of where they find themselves. Now, tonight we're chatting to Ezette Fourie. She's a education or occupational therapist from the West Coast Education District, and she will do the introductions herself. Now, we will be switching between English and Afrikaans, because Suzette is Afrikaans, en ons het baie Afrikaanse luisteraars en kykers. So, Suzette, goeienaand, hoe gaan dit met jou? Dit gaan baie goed, dankie. Baie dankie vir die geleentheid. Nee, dit is 'n groot plesier. Sê vir my, ek het al gehoor van Lizette, ek het gehoor van Suzette, ek het gehoor van Elzette en selfs Eliselet. Maar Ezette is vir my 'n baie unieke naam. En dis die eerste keer wat ek so naam, maar dis 'n pragtige naam. So, beteken dit enigstens iets, of ken jy nog ander Ezettes? Jong, ja, as 'n mens mos eers die name, dan begin jy agterkom hoeveel ander mense dieselfde naam as jy, maar ek moet vir jou sê, ek is ook baie daar Lizette, ek is baie daar Elzette, en vir my voel dit dieselfde ding, jy spel dit net anders. Okay, so daar's 'n bynaam. Ek weet dat die Lizettes is byvoorbeeld Lizzies en die Suzettes is Susies. So easy, is it easy of easy of enigstens suits of Zettie of enigstens? Nee, darm nie. Alright. Nou Ezette, sê vir ons, vertel gou vir ons 'n bietjie van die tipe werk wat jy doen. Ek weet jy's 'n arbeidsterapeut, né? You were an occupational therapist, but in education. And so I for one know that occupational therapist, my son was hospitalized a couple of weeks ago. And he then had to be treated by an occupational therapist because he had a leg injury. Now, in the educational context, what would an occupational therapist do? Okay, so in the education context, we as occupational therapists focus more on the learning of the child, and we support the learning of the child in the mainstream schools or in special schools. So, in education, we normally focus on the ages from about 6 years to 18 years, where the child is school-going age. And we have therapists in special schools as well as in mainstream schools, which is part of inclusive education teams. So, we will focus mainly on supporting the curriculum and supporting the children who has got barriers to learning, and to help them to cope with what they are given in the curriculum. As an occupational therapist, I also have a passion for play, and I think we in the therapists of the Western Cape, I've got a big play initiative where we need to enforce and bring back play more into schools. So that has been a big focus currently. Oh, fantastic. Now, you mentioned barriers, jy het gepraat van stoornisse, is dit die korrekte woord? Help my gou daarso. Ja, stoornisse. Ja. Nou in terme van die tipe stoornisse, gee vir ons een of twee voorbeelde van watse tipiese stoornisse julle wat die kinders mee sukkel. Wat sal julle byvoorbeeld help mee? Watse tipe stoornis? Okay, so as 'n arbeidsterapeut sal ons baie fokus op ons kinders wat sukkel byvoorbeeld met handskrif, ons kinders wat sukkel met perseptuele vaardighede, en selfs ons motoriese vaardighede. Ons kind waar die vaardighede waaraan ons gaan werk is wat baie in jou graad R klas gebeur. Dis jou vaardighede waar ons juffrou vir 'n kind aanleer voor hy met formele onderrig begin. So wat baie keer gebeur is ons kindertjies mis sekere van daai boublokkies om met formele onderrig te kan begin, en dis dan die areas waar ons sal help met ondersteuning. Ons moet ook onthou dat in die onderwysdepartement is daar ook spraakterapeute wat obviously meer gaan fokus op taal en gehoor, en daar's ook fisioterapeute. Ons het selfs fisioterapeute wat spesifiek by ons spesiale skole werk, en hulle Okay, nou jy weet, toe ek op skool was dit vir my altyd so interessant om te kyk hoe die ouetjies hulle penne vashou. Nou ek hou my pen byvoorbeeld so vas. Nou ek weet nie of dit nou die verkeerde of die regte manier is. Daar kry jy byvoorbeeld ouens wat hom so vashou. Maar hulle het die pragtigste handskrif. Nou is dit die tipe goeders wat julle mee tipies werk of hoe?
Onder andere. Okay. Ja, dis een van die goed waar ons aandag gee. Nou maar goed. So jy het gesê jy's in die Weskus onderwysdistrik. Vertel gou vir ons 'n bietjie wat is die bestek van die area wat julle dek? What is the vastness of the area that you cover in terms of West Coast Educational District? I know we are divided up into districts, but you solely cover on West Coast. So how big is that area and the areas and the towns that it cover, for example? Okay, so the West Coast is one of the rural areas. We've got 4 rural areas in the Western Cape, and the West Coast is one of them. So we are, the area that we cover stretches from Chatsworth, which is close to Malmesbury, all the way up to Kliprand, which is north of Vredendal. That's about 400 kilometers, and then we've got 100 kilometers across. Our district is divided into 5 circuits, and each of our circuit has a SLES team in the circuit, which consists of a psychologist, a learning support advisor, and a social worker. Unfortunately, we don't have a therapist in each district, in each circuit, but we do have 2 inclusive education teams, which has therapists that is part of the team. And these inclusive education teams are more flexible, and they work throughout the whole district. So being a rural district, we do cover a lot of kilometers to render support. But we do it as best we can. All right. And I mean, from what you've told me now, it's quite a huge area to cover. So just very quickly, how big, in terms of numbers, how big is the team, the support team, the entire team, not just the therapists? How big is the team that service the district of the West Coast? Okay, so now you want me to do a math. Okay. So we've got 3 people in each district, in each circuit, and we've got five circuits. So we've got about 15 people that are in the district, and then we've got management. So we are around about 22 people, and then that's part of the SLES team, the management team. Yeah. Would you say that the services and the support that you offer, and I mean, I take my hat off for the work that you guys do. Now, considering the vastness of the area compared to the human resource available, would you say that you guys are reaching your objectives in terms of the support that you offer to your schools? My personal opinion is overall, I think the Western Cape and Gauteng has got more human resources than the other provinces. But unfortunately, we still don't have sufficient staff to address the need. That's why we combine direct support as well as capacity building of teachers. That's part of our support to our schools and our learners. And we also make use of external service providers where we take hands with Department of Health and or NGOs to support us in service delivery. I do, however, feel as with Department of Health, we do address specific needs when they arise. So if there is specific referrals, cases that are referred to us, we do attend to those needs adequately. And therefore, I do feel we do render an excellent service. If we go more north to Matikama and Cedarburg, it gets more difficult because even the towns are further away from each other. Yeah. So we've got lots of distances to travel. Yeah. But we do attend to referrals that come in, and I think we do support sufficiently. Look, and I don't want you to, we'll get to the creativity of the team in a minute, the Slim at Min project, because I mean, you can only do so much with what you have. And I mean, ons is mos nou nie superhumans nie, is dit nie? Yes. Nou so sê vir my, kyk, as jy nou kyk byvoorbeeld na die wat COVID-19, né, die uitdagings wat COVID-19 nou vir ons op ons skouers op ons tafels kom beland het. Julle werk baie nou saam en fisies nou saam met die kinders, né? Nou hoe dit enigstens julle werk beïnvloed of die effektiwiteit van wat julle doen, doeltreffendheid van wat julle doen. Hoe het dit daai proses geaffekteer? Kyk, ek dink COVID-19 het vir ons almal 'n klomp uitdagings gebring saam met hom. Ek dink met die skole wat toegemaak het beteken dat ten eerste terapie het nie voortgegaan nie.
ons kinders was by die huis gewees, so ons kan nie 'n terapeutiese diens gelewer het nie, ons moes 'n ander manier vind, en ons het daaruit ook, een van die redes hoekom Slim met Min gebeur het, is, ons moes 'n tuisprogram roete inslaan, waar ons vir ouers ondersteun, om hulle kinders te kan help. So, met baie van ons terapeute het kontak met hulle kinders en met die ouers gedurende die lockdown tyd gehad, en ondersteuning aan ouers gebied. Die skool het nou eers oopgemaak, en veral ons spesiale skoolkinders begin nou meer gereeld terugkom skool toe, en ons terapie begin ook nou infaseer. Omdat ons ook as terapeute onder die HPCSA van Suid-Afrika val, is daar streng protokols rondom hoe terapie gedoen moet word. Saam met die WCED is daar redelike streng riglyne. Ons het ook 'n redelike volledige PPE ontvang van hoofkantoor om ons en die kinders te beveilig. So terapie begin, terapie is besig om stadig aan terug te kom in die skole in, en terapeute begin stadig aan met hulle terapie begin, maar dit gaan 'n tydjie vat voor dinge weer terug gaan wees na waar ons was. En dit is moeilik, veral vir ons terapeute, omdat ons so 'n hands-on werk het, is dit vir ons terapeute en ons kinders moeilik om die afstand te hou, maar ons weet ook dit is nou vir almal se veiligheid beter so. Ja, nee, ek kan my indruk. Nou sê vir my, in terme van julle fokusareas, is dit fokus julle spesifiek op spesiale behoefteskole, of is dit 'n gelyke aandag wat julle gee aan beide die gewone skole, as ek maar nou sê, of die hoofstroomskole, in vergelyking met dan nou natuurlik jou special needs of jou spesiale behoefteskole? Meer 'n persoonlike opinie is, alle kinders is belangrik. Kinders met spesiale behoeftes, kinders in hoofstroomskole, ons kinders is almal vir ons ewe belangrik. Ons spesiale skole, uit die aard van die saak, het hulle terapeute. En daai terapeut werk in die spesiale skool, en sy doen ook baie keer uitreikwerk na die skole nie. Ek praat van sy, maar daar's baie keer hy ook, na die skole rondom doen hulle uitreikwerk. Die inklusiewe onderwysspanne wat ons het, bestaan uit 'n terapeut, 'n sielkundige en 'n leerondersteuner juffrou is deel van die spannetjie. Van die spanne weet ek het ander dissiplines ook by, maar in die Weskus is dit ons oudjies wat in die span is, en hulle beweeg dan in ons inklusiewe skole om dan 'n inklusiewe onderwys te ondersteun en uit te brei. So daai oudjies kry die kinders in ons inklusiewe skole en in ons hoofstroomskole dan nou daarmee saam. Hulle kry ook die ondersteuning wat hulle dan nou benodig, maar meer op 'n indirekte manier, meer op 'n capacity building van ons onderwysers, om dan nou ons kinders te help. Waar ons oudjies in die spesiale skool, wat miskien 'n hoë vlak van ondersteuning nodig het, of nie miskien nie, wat 'n hoë vlak van ondersteuning nodig het, hulle kry meer 'n direkte terapie. Maar weer eens, soos in die Weskus, ons het, in die Weskus het ons op hierdie stadium 3 spesiale skole. So as daar 'n kind is wat sit in een van ons noordelike kringe, byvoorbeeld, waar ons nie 'n spesiale skool het nie, en die kind het 'n hoë vlak van ondersteuning nodig, dan sal 'n terapeut betrokke wees om my kind te ondersteun. Okay. Nou sê gou vir my, jy sê baie vinnig, ek weet nou aan die gewone opset van 'n onderwyser, né? Jy onderrig nou sekere konsepte, en dan is daar mos nou assessering in die vorm van of take, of jy het nou natuurlik jou eksamens en toets en dis meer. Nou, hoe meet julle sukses in terme van die intervensies wat julle aan skole bied? Die meet van sukses is altyd 'n uitdaging. Ons het nie 'n toetsie wat ons kan skryf en sê, as ons nou die volgende 10 punte reg het, dan is ons nou okay nie. So vir my is, ek praat altyd en sê, dis 'n storie. So ons het vertel 'n storie van 'n kind, van 'n skool, van 'n onderwyser, en hoe die kind ontwikkel en die skool ontwikkel. As ons praat van ons inklusiewe skole wat ons ontwikkel, dit is deel van ons sukses. Ek kan ook vir jou sê, wanneer daar met 'n kind of 'n groep kinders gewerk word, is die juffrou gewoonlik die een wat vir jou vinnig terugvoer gee en sê, hoorie, hy kon hierdie nie doen nie, maar kyk nou hoe mooi het hy ontwikkel. So daar is formele assesserings wat ons kan doen, maar weer eens, tyd is altyd 'n kwessie, en 'n mens, ons sukses word grootliks maar gemeet aan die ontwikkeling van ons kinders en ons skole. Maar soos ek sê, daar is ook toetse.
ek persoonlik is net nie so voorstander nie, omdat dit so baie tyd vat. Absoluut. Nou, op hierdie stadium wil ek net vinnig hallo sê vir die ouens op die Facebook stroom. Good evening everybody. Lisa Meyer Arendse. Ek verneem Abri is jou senior, as ek dit nou so mag noem. Ek weet mense hoof van SLES. Hallo meneer Arendse. En dan is Karen van der Merwe, sy kyk van Hermanus af. Nele Potgieter, Kennedy Cape Town. Hello to you. Raylan Prep, West Coast. Very good friend of ours, Paul Roberts. Shireen Lou kyk van Brackenfell af. Shamaine Salagy, Kalk Bay. Mosselbaai, Vernon Peterson. Benita Okkes kom van Verliesdorp se wêreld. Dan is Latifa Jonas van Chatsworth. Hallo Latifa. En dan is daar van ons kollegas wat in die Metro Suid onderwysdistrik werk. Ek sien byvoorbeeld Juffrou de Klerk, sy is die hoof daar van hulle distrikte, of liewer julle van hulle komponent. Marion Engel, Warda Konrad, hulle is al, ek dink Marion is 'n learning support advisor. Karen, John, hello to you. Non Tobacco, Letebele, good evening to you, ma'am. Soraya, Patricia, ek ons het ouens van Ceres, Jolanda September, hallo. En dan Piekie van der Westhuizen, is het Pietie of Piekie van der Westhuizen van Woester. En so was het baie ook in watching from Kuilsrivier. Hello Cheryl Tennyson, nice seeing you. And so good evening everybody. Ezette, kom ons gaan aan met ons gesprekkie. Nou sê vir my, baie van die skole, jy kry mos maar nou skole wat, jy weet, gemaklik is in terme van hulpbronne en resources. En dan kry jy hoef nie by die skool in te gaan en jy kan maar net so verby ry, sien jy maar nou die droë velde en die ou hekkies wat maar nou so hang aan hulle laaste ou draaitjie. So resources is 'n probleem en soort van. So hoe affekteer dit as dit in enige sin doen julle doeltreffendheid of julle vermoë om ondersteuning te bied aan skole? Ja, daar is maar, as dit kom by resources, dan is daar maar 'n behoefte oral. Ek dink die Weskus lyk nie enigstens anders as enige ander distrik nie. Behoeftes word oral geïdentifiseer. Maar ons gaan ook maar met die houding uit, 'n mens moet maar kyk na die glas half vol ook. So, as terapeute is ons gewoond aan buite die boks dink. Ons is gewoond aan planne maak. En ek dink, ons het toch altyd van die staanspoor af uitgegaan dat, kom ons maak 'n plan met dit wat ons het. Kom ons gebruik dit wat ons het en ons kyk wat kan ons daaruit voorbring. So ons het byvoorbeeld in die Weskus ook redelik van ons spesiale skole en spesiale klasse wat afvalmateriaal gebruik om resources van te maak. So ons probeer regtig om regtig dit wat ons het verder aan te wend. So ja, die resources is 'n probleem wat mannekrag aanbetref en fisiese resources, maar ek dink daar is altyd 'n plan. Ja, jy laat my nou dink, 'n paar jaar gelede was ek bevoorreg genoeg om deel te hê aan die National Teaching Awards. Ek was een van die beoordelaars op provinsiale en natuurlik distriksvlak, maar een van die gemeene delers, common denominators, né? Wat ouma by elke skool kry as jy die ouens gaan onderhou mee voer. Of het nou, jy word genomineer in sekere kategorieë, excellence in maths, excellence in ICT, wat ook al jou kategorie is, maar daar's altyd een ding wat deurtrek, en dit is die ouens of die onderwysers wat meer doen as wat verwag word van hulle. So you create the excellence within the context that you find yourself in. Nee, so jy skep daai uitnemendheid in die konteks. So dat as jy te sê ek het al die hulpbronne rondom my nie, maar hoe dit is nie 'n weerkaatsing van jou treffendheid nie. As how do I use that to even create even much more and better than what I have. So ja, ek hoor jou 100%. Nou sê vir my, as jy uit al die beroepe wat 'n mens aan kan dink, man. Dis net so off the cuff. Ek is nou 'n onderwyser. As jy nou kan, hoekom het jy nou spesifiek gekies om 'n arbeidsterapeut te word? Hoorie, ek het nog altyd 'n passie vir kinders gehad. So en ja, ek kom uit 'n familie uit met arbeidsterapeute. Dis eintlik maar waar dit begin het. Ek het redelik familielede wat in die terapie is en dis waar ek dit gesien het en ek is baie gelukkig waar ek is in terapie. Ek dink die geleentheid wat die beroep vir my gee om ook kreatief te kan wees, is wat my op hierdie stadium hier hou, want
Ja, ons moet kan planne maak. As daar 'n maatjie voor jou sit of 'n kind voor jou sit en het sekere uitdagings, daar is nie altyd 'n resep wat daarmee saamkom of 'n plan wat daarmee saamkom nie. Ja. Jy moet die plan vir daai kind kan maak. En ek dink dit is een van die skills wat ons as terapeute het, wat ons regtig vir in die onderwysdepartement ongelooflik gebruik as hulpmiddel. Want ons help om daai planne te maak. Ons help om 'n ISP's te ontwikkel om op die ou en die kind te ondersteun. Maar dit was maar my rede vir arbeidsterapie. Is die hele feit dat jy kry geleentheid om ook jou kreatiwiteit te kan gebruik in jou beroep. Wow. Now, at this stage, I just want to acknowledge the presence of Mr. Enver Hassan as well. He's the head of the help me there. What is the correct word? Is it? SLES. Slash. So, yeah, he's the head of SLES at the Metro Central Education District. Good evening to you, Mr. Hassan. I've engaged with him on a number of occasions on labor-related issues because of the work that I do. So, good evening. And then Anne-Marie Marlies Truder, hallo, sy is van Weskus Onderwysdistrict. Paula Storm van Brackenfell en dan is daar baie ouens, Danel van Vieren van Portable, Dylan Danser ook 'n arbeidsterapeut. Hallo, Boetie. Hy's 'n kollega van my. Meneer Pedro, hy's hy's die hoof van Botas Halte Primêr in Woester se wêreld. En hy's ook van dieselfde dorpie waar ek vanaf kom, Tilbag. Iemand vra hierso, waar ek nou hier aan. Enver says, ask her for my skipping rope, please. All right. So yeah. Next time. Yes. Is it just very quickly, what is a highlight in your career as an OT? One of the highlights, if you can quickly think about something. Oh, one of the highlights. I think Slim McMinn is one of the highlights. All right. If I can emphasize that. Yes. But yeah, there's been so many highlights throughout the career. There's specific kits that's been highlights where we really have made plans for specific learners. That has been a highlight. And yeah, I really enjoy what I do. I enjoy my colleagues that I work with. So working at the education department and working in West Coast is definitely a highlight as well. Okay, so you've mentioned Slim McMinn, right? Learning with less. Talk to us about this amazing work that your team does. Come, show off, brag. Okay, so as we all know, lockdown hit us in the beginning of middle March. When did it happen? It feels like years ago. Yeah, towards the end of March. And developing support material for parents has always been something that we wanted to do. It's always been there, but again, we focus so much on the child and we focus so much on the child in school that honestly speaking, we sometimes forget about the parents. So when COVID happened and lockdown happened, we actually had a breather and we could stand back and say, what can we do? I mean, how are we going to do this? How are we going to support our parents at home? How are we going to support our kids at home? Because our focus again was our children. So in the beginning, in that first 3 weeks of lockdown, we kind of touched base with some of our parents of the learners that were in therapy before lockdown. And we asked the parents what were their needs. And we actually found that parents were so overwhelmed. They were so overwhelmed with everything that's happening. On top of that, now they've got schoolwork as well. Now you as the parent has to become the teacher as well. So we sat and we did some brainstorms and we said, we need to come up with an idea of something that we can give to parents for free, but that is actually manageable for a parent. It has to be, if you also know me, the people that know me, everything has to be on one page. If you want to teach me something, give it to me on one page and I will be able to learn it easily. So one of the main criteria was whatever we want to give the parent or teach the child on that moment has to be a one-shot, one concept kind of thing. The second thing is we want to play. That's what we as therapists want to do. We, as SLES as well, during the past year, we have really emphasized the focus on play. So whatever we give to parents has to be fun. That was the next criteria for whatever we do. And the third one is because we work with parents on
the whole scope of parents. We need to give parents something to help them, to assist their kids without using any equipment. Because otherwise you will get a parent that say, oh, this is so lovely, but I don't have X, Y, and Z, so therefore I can't use it. So that was the criteria that we came up with initially. And then, yeah. No, go for it. And then we came together as a SLES component with our psychologist and our learning support, and everyone said, yes, let's do this. Let's make something that's visual. Let's make something that is a one-pager, that's fun, that's nice to look at, and we give it out to whoever wants it. And that's where it all starts. So we started off with getting a name, and we went through a whole cycle of we need to call this something, and we decided slim with min. Want eintlik het ons net 'n bietjie nodig om op 'n slag mee te leer. So slim met min, learn with less was the name of the project. Ek sal vir jou sê dit is 'n fantastiese naam. It's catchy. Slim met min. Vinnig, is treffend. Is in jou, ja, slim met min. Yes, so learn with less. Less is more. So tell me, sê vir my gou vinnig, wat is die fokusgroepe en die fokus, is daar sekere leerareas waarop jy fokus en sekere ouderdomsgroepe? Okay, so the one thing with Slim at Min, it's like I said, it started off with grade R, doing all the perceptual activities, the motor activities, more focused on grade R, and then it expanded from there, and it's still expanding. So the main thing is that everything's CAPS aligned. We use our CAPS as our resource. So we will add activities like fun activities to do, but we will keep the focus on what is expected of our learners in CAPS. The next thing is we cover grade RR to grade 7. That is the grades that we cover. But Slim at Min isn't focused at a specific grade. Slim at Min is a resource for a parent or a teacher to access to be able to support the child on the level that the child is. Because we all know that we have kids that is in grade 6, but they still struggle with maths concepts, for instance, on a grade 4 level. So we don't nou sien nou gaan die Engelse woorde. Nee, Afrikaans is fyn. Kom ons doen Afrikaans skakel. Ons koppel nie 'n graad aan 'n bladsy nie. Ons sê hierdie is 'n konsep. As jy sukkel met selfstandige naamwoorde, dan leer jy hierdie bladsy wat gaan oor selfstandige naamwoorde. Maak nie saak watter graad jy is nie. Obviously, die inhoudsvakke, die EBW, daai goed wat later bygekom het, dit is graadspesifiek. So daar is opsommings vir daai grade ook, of daai vakke ook, maar wat wiskunde en taal aanbetref, is dit, ons wil regtig waar hê dat die kind op die vlak wat hy funksioneer, geondersteun moet word hiermee. So hierdie is 'n ondersteuningsdokument, hierdie is nie 'n kurrikulum nie. Dit is 'n ondersteuning wat op ons kurrikulum gebaseer is. Nou, is dit waar kry julle die tyd om al die goed te doen? Nagte. Ja, dit is ja. Ons raak nogal obsessief met goed wat vir ons werk en dan werk ons nagte deur. Wow, so iemand wat hier sit en dink, yes, maar okay, COVID-19 is daai vliegtuig is besig om te sak. Op een of ander tyd gaan ons weer terug na normaal, hoe dit ook al gaan lyk. En gaan julle hierdie projek kan volhou in terme van volhoubaarheid? Is dit nou iets wat gaan bly of was dit net so 'n soort van 'n vir die geleentheid tydperk interim measure? Kyk, ek dink wat vir ons na vore gekom het hier is die belangrikheid wat ons ouers speel. Dit is die key wat uit lockdown vir ons uitgekom het, is ons ouers speel 'n ongelooflike groot rol in die ondersteuning van ons kinders. En weet jy, daar is baie ouers wat regtig vir hulle kinders wil help, maar hulle weet nie hoe nie. Ja. Hulle weet nie wat om te doen nie. So Slim at Min is definitief hier om te bly. Slim at Min sal uitbrei. Daar sal ander faktore bykom. Ons is al klaar besig met 'n volgende platform wat ons op 'n volgende geleentheid sal bekendstel, maar Slim at Min is hier om te bly. En Slim at Min is op hierdie stadium in Afrikaans beskikbaar. Alles is in Afrikaans. Ons is besig met vertaling na Engels toe en na isiXhosa toe op hierdie stadium. So definitief, ons gaan moet meer fokus en ondersteuning aan ons ouers bied. Sure. Nou, hierdie volgende vraag is twofold, of wat kos dit
wat kos dit julle om die inhoud te ontwerp? En tweedens, wat kos dit die ouers om toegang te verkry tot die inhoud? Okay, so op hierdie stadium, vir ons om die inhoud te ontwikkel, is basies ons tyd. En almal wat betrokke is by die projek is amptenare van die WKOD. So dit is op hierdie stadium deel van wat ons doen. Dit is ook 'n fokus wat, as ek nou kan sê, deel gevorm het van ons daaglikse werk op hierdie stadium. En die belangrikheid van hierdie hele projek is, dit is 'n gratis projek. So ons bied dit gratis aan vir enige persoon wat dit kan gebruik. Ons het oumas wat dit gebruik. Ons het onderwysers wat dit gebruik. Soos ek sê, dit het begin as 'n ondersteuningsbron vir ouers, maar op hierdie stadium is dit regtig voor toeganklik vir enige persoon wat dit wil hê, kan dit kry en kan dit gebruik en ja, daar's geen kostes aan verbonde nie. You know, this is fantastic. Dit is absoluut fantasties. Die feit dat eerstens dit kos tyd en moeite en nagte se sweet en laatnagte om hierdie goed te ontwikkel en te skep. En tweedens, jy vra nie of julle span vra nie 'n sent vir die werk wat julle doen nie. En ek moet op hierdie stadium en ek vir julle kyk, dit is 'n wonderlike diens wat julle verrig. Die eerste keer jy vra, how can I get on board? En ek sien dis free for people, dus ek nee, wag, hier moet ek gryp. Want baie kere kry mense ouens wat opkom en hulle wil hulle besigheidsprodukte tentoonstel. Geen fout daarmee nie. Maar joh, ek bedoel, die feit dat jy dit verniet man, en dankie vir die wonderlike werk wat julle doen. Nou as hier is heelwat skole wat verteenwoordig is hier. En ek neem aan hier's 'n paar spesiaal. Ek sien hier soos Marlies Ferreira altyd by 2. Is dit 'n spesiale skool in Kuilsrivier? Ja. Nou sy is byvoorbeeld daar en dan is daar heelwat mense wat nou hier ingeskakel is. Hoe kan hulle hande op hierdie hulpbronne pak kry? Waarna toe gaan ons? Gaan ons Facebook toe? Gaan ons na 'n webtuiste toe? Is daar 'n link? Praat met ons. Okay. So dit is weer eens 'n ding wat ons begin en toe besef ons het die bron en nou hoe gaan ons die bron nou beskikbaar stel? Want weer eens as ek vir jou gesê het, ons wil dit vir soveel as moontlik mense, vir so wyd as moontlik gratis beskikbaar stel. En die enigste platform wat ons kon gratis gebruik was Facebook. Facebook gee vir jou 'n gratis platform en ons het ook nou maar geleer, mens leer mos maar soos jy met die ding aangaan. So ons het 'n Facebook blad wat se naam is, jy kan hom in die search bar gaan intik en hy sê @slimmetmin, learn with less. Dan gaan jy op ons Facebook slimmetmin vorentoe streepie learn with less. Okay. Dan gaan jy op ons Facebook blad beland. Maar toe ons op die Facebook blad in gang gekry het, het ons besef jy kan glad nie 'n PDF dokument op Facebook laai nie, as jy nie 'n groep het nie. Ja. So toe het ons uit die Facebook blad uit, het ons 'n groep gestig. So wat op hierdie stadium gebeur, die groep se naam is ook Slimmetmin Learn with Less groep. So wat op hierdie stadium gebeur, soos ons nuwe materiaal ontwikkel, deel ons dit op ons Facebook blad. Ons het ook uit die Weskus Onderwysdistrik het ook 'n Facebook blad. So ons sal die highlights van Slimmetmin sal ons op die Weskus blad ook deel deur die loop van die week. En dan die materiaal wat afgelaai moet word in die vorm van 'n PDF dokument word dan op die groep gelaai. So op die groep sal jy alle PDF dokumente kan kry. Ons het wel ook geondervind dat mense dit moeiliker vind om van Facebook af te laai. So daar met ons 'n link geskep na 'n Google Drive toe waar alles lê. En op elke liewe Slimmetmin bladsy is daar 'n QR code. En as jy met enige slimfoon of slim device daarop skyn of dit scan, dan gaan dit jou onmiddellik vat na die link toe waar jy dan toegang het tot alles. En daar kan jy dan vrylik aflaai en print en deel soos jy wil. Wat ons net wel ondervind het is, ek wat nou ook 'n graad 4 leerder in my huis het, ons materiaal vir al van ons intermediêre fase is geskryf sodat die kind self die materiaal kan gebruik om self te leer. Dis nie nodig dat 'n mamma met die kind leer nie. En dan is dit maklik om eerder die Facebook se
of die JPEG folder, die fotofolder te deel op 'n foon of op 'n rekenaar en hulle kan dit daarvan of so. Mense hoef nie alles te print nie. Jy kan dit actually ook deur middel van 'n device kan jy dit ook gebruik. So op hierdie stadium is dit waar dit beskikbaar is. Ons droom natuurlik is om hierdie in geprinte boek, magazine formaat te kan uitgee. En want dan kan ons soveel meer mense bereik. Luister hier so, dit is net 'n kwessie van tyd, juffrou. Ek bedoel, die passie wat ek hier hoor, die toegewydheid en die onbaatsigtigheid is 'n riem onder die hart, om Obas van Sewe Land Estes gesê. Luister, so net om saam te vat, so Slim met Min het 2, hy het 'n page. Eers is 'n Facebook page, Slim met Min / of hoe sê mens nou? Learn with less. Voor ons te kynstreep, ja. Voor ons te skynstreep, hoe dis baie. En daai is die eerste, hy het 'n page wat jy kan like en dan het hy natuurlik 'n groep, Slim met Min / Learn with less groep, as ek reg. Alright, so dan moet jy nou klik join en dan kan jy nou daardie goedjies kry, die PDFs, vir diegene wat 'n bietjie tech savvy is, wat weet wat 'n PDF is. Ons kom nou by die volk wat nie so lekker vertrou is met hierdie terme nie. En dan is daar 'n Google Drive link, Ja. wat ons ook beskikbaar gaan stel. Waar ouens die goedjies kan afkry en dan kan jy ook 'n QR code scanner gebruik om toegang te verkry tot die goed. Alsait as jy okay, nou vir die ouers wat nou nie so vertroud is met die tegnologie nie en wat miskien nou natuurlik nie jy weet toegang het tot e-pos en Facebook en dis meer. Ek gaan net die verantwoordelikheid by jou plaas. Ek wil die uitdaging stel aan elke onderwyser of skoolhoof of enige verteenwoordiger van die departement wat luister na hierdie insetsel. Ouens, we know where to find these things. It's free 99. It doesn't cost you a thing. Ezette and her group of fantastic colleagues at the West Coast Education District, they've put this free of charge. So I want to challenge you, access the material through these means and make it available for your colleagues, make it available for your parents, make it available for the children. It can only benefit them. Right? Ek dink dit is 'n fantastiese inisiatief Ezette en ek wens julle alle sterkte toe met julle toekomstige planne en julle drome. Ek bedoel, dit is fantasties. Ek bedoel, jy het 'n opsie gehad om te gaan relax daar op jy weet Paternoster se strande en weet nie wat, maar hier het julle eie tyd gebruik en jy weet onbaatsigtige diens gelewer aan ons kliënte wat die kinders is. So dankie daarvoor. Ja. Is daar enige ander manier hoe hulle julle in die hande kan kry? Afgesien van wat ons nou genoem het. Weet jy, ons het hulle kan ons e-pos, daar is 'n e-posadres ook as daar enige vrae is of enige navrae is. Ja. Die e-posadres is ook slimmetmin ja @gmail.com. Okay, so dis SLIMMET en dan MIN, slimmetmin @gmail.com. gmail.com. Okay. Of anders stuur vir my op Facebook 'n boodskap. Ons is 'n spannetjie wat ons op hierdie stadium ons Facebook hanteer. Ek wil net ook vra terwyl ek nou die platform het, dat dit is regtig vir ons baie moeilik om vir almal e-posse te stuur met jou spesifieke behoefte. Want dit raak net te oorweldigend om almal se e-posse te antwoord in terme van ek soek hierdie dokumente, kan jy hierdie vir my stuur en 'n volgende ou vra weer verander. Ons help so ver soos wat ons kan, maar mense moet asseblief net geduldig wees. En gaan access die link of die groep en daar is alles wat jy nodig het. Fantasties. Laat dit voor ek jou laat gaan. Ek wil net vinnig hallo sê vir Isak van Rooyen wat nou opgespring het, Latifa, Jonas. Thank you. Challenge accepted. Just waiting on the English edition. It's coming, dear. Just hold on. It's coming. Kom ons vat dit een stukkie op 'n tyd. Verlies het opgespring. Een happy Shirley Demas. Dit was my oud graad 1 onderwyseres van Tilbag. Yes, so hallo in die Shirley. Avril Clark, Marlies Ferreira op my ouer WhatsApp groep gedeel en terugvoering was amazing. Fantasties. Dankie Marlies. Fantasties. Joy Titus, Dylan Dunster. Wat sê Dylan daar? Hy sê jammer. Ek weet nie hoekom hy jammer sê. Ezette, Dylan vra nou baie ernstige vrae, so kom ons kyk gou. Is there monitoring and evaluating component to the project? And if a parent is unable to comprehend activity guidelines, for example, how are they able to gain the necessary clarity?
ek gaan 'n kans vat Dylan, maar jy sê jy moet my help. Ja? Ek onthou jy het vroeër gesê dat die aktiwiteit is geskep op in 'n manier wat dit child-friendly is, né? So die ouetjies kan op hulle eie hout kan hulle hierdie goeders uitwerk en doen. So mamma en pappa hoef nie noodwendig agter hulle te staan en seker te maak hulle dinge doen nie. Dis wat ek gekry het, maar ek gaan maar laat die kundige die vraag antwoord daarso. Kyk, ek dink monitoring en evaluations soos ons voorheen ook gesê het, is altyd 'n uitdaging vir ons. In enige opsig. En omdat ons mos nou met mense werk, kan jy wil ek amper sê die perd by die water bring, maar jy kan hom nie maak drink nie. So ons het gaan van die uitgangspunt af, ons bied dit aan vir almal om te gebruik. En die terugvoer wat ons kry is positief en dit is maar ons evaluering en monitering, die hoeveelheid wil ek amper sê korrespondensie wat ons hier uitkry, dit is maar basies die manier hoe ons evalueer hoeveel mense dit gebruik. Of ja, so dis die eerste punt. Die tweede punt is, as ons kyk na ons grondslagfase materiaal, is dit regtig waar ons gebruik stokkies en klippies en sand en balletjies papier. So mamma hoef nie te sê, ek het die balle nie, so ons kan nie met die bal speel nie, maar ons sê vir jou, vat die koerantpapier, rol hom in 'n balletjie, dan het jy 'n bal. Of skryf jou nommers in die sand en pak dan jou klippies daarby. So vir die grondslagfase is daar geen apparaat betrokke nie en alles is eenvoudigheid ingesit. Vir ons intermediêre fase is soos jy gesê het, dit is iets waar die kind self moet gebruik om te ontwikkel. En ek wil ook so ver gaan om te sê, niks wat slim met min vir 'n kind bied, moet 'n nuwe konsep wees. Die onderwyser bly steeds verantwoordelik om die konsep aan te leer. Hierdie is ter ondersteuning. So as die kind nie weet nie, as hy nog nie gehoor het van selfstandige naamwoorde, dan gaan hy nie hierdie kan gebruik nie. So dit is maar eintlik dis 'n ondersteuningsmateriaal. I get you. So in Engels sê hulle, it is not an add-on nie, it's an add-in. Ja, so daar's 'n bestaande leerplan. Hy's aligned met CAPS en so dit ondersteun of hy supplement hom net so. Dankie. Okay, kom ons vat sê, is nog 'n vraagie vir ek. My ouers het foto's geneem en gestuur, ander het video's geneem. Maar dis weer Marlies Ferreira. Marlies, lyk vir my sy's 'n voorstander van hierdie saak. Okay. Dankie Marlies. Okay, well answered is it. Dylan, jy hou ons besig vandag. Okay. Is dit voor ek jou laat gaan? Wat is jou boodskap aan jou mede-kollegas, jou skole met wie jy werk? Geef ons net so 'n lekker bemoedigende woordjie man, voor ek jou laat gaan. Kyk, ek dink ook almal sal met my saamstem, die Weskus is maar net die beste distrik. So, ons het 'n ongelooflike gemeenskap van onderwysers, van personeel by die distrikskantoor saam met wie ons werk. En ons het ook al toevallig vanoggend daaroor gepraat by die kantoor, dat dis regtig waar 'n positiewe omgewing om in te werk. En almal ondersteun mekaar om vir jou die ruimte te gee om die beste te kan uitbring wat jy kan bied. So ek wil vir my kollegas net baie dankie sê vir ten eerste die ruimte en die ondersteuning. Ek dink ek dink ons is regtig 'n gedigte span. Ons is 'n span wat regtig mekaar ondersteun en glo in mekaar. Ek dink dit maak dit 'n goeie span om in saam te werk. Vir ons skole, ek mis die skole. Ek mis die kindertjies. Ons was nou baie lanklaas terug in die veld. Ons sien uit daarna om terug te kom en besoek af te lê by ons skole. Maar ja, dit is 'n lekker omgewing om in te werk. Ja, nou op daai noot is dit dankie vir jou bereidwilligheid om te kom gesels op ons programmetjie. Ek is seker daar is tientalle skole, selfs meer wat gebaat vind by dit wat ons vandag of vanaand oor gesels het en ek sal jou span en jou distrik net die beste toewens soos julle poog om ons kindertjies se lewens te verbeter in die werk wat julle doen. Kyk, ons is verskillende komponente, ons het verskillende kundigheidsareas, maar as ons kragte saamsnoer op so 'n manier, dan dink ek ons kan hoogtes bereik. So, kyk, jy het 'n fantastiese hart. Ek het die eerste keer op WhatsApp, ek wil nie sê ontmoet nie, maar toe ons begin chat, jou energie het deurgestraal deur hy teks, en selfs ek is nie verbaas, jou hart is op die regte plek, en ek wens jou alles van die beste toe. Mag die Vader julle verder seën in dit wat julle doen, en ek hoop, dit gaan nie die laaste keer wees dat ons gaan
gesels op hierdie programmetjie. Nee, hoorie, ons het nog baie planne. So ons planne raak nooit op nie. Dis die voordeel ook van die Weskus. Ons het altyd nuwe planne. So ek sien ook uit daarna om weer met jou te gesels. Baie dankie vir die geleentheid. En ja, ek sien uit om te sien wat die onderwysers se terugvoer is en hoe hulle met ons deel, hoe hulle ons materiaal gebruik. Dis 'n goeie vooruitsig. Baie dankie. Ek is wel groot plesier. Now, ladies and gentlemen, once again, thank you for tuning in tonight to our program. Tomorrow evening, we have Mr. Ridwan Ahmed from Naptosa, as he's going to chat to us about labor issues, disciplinary issues, all the nasty stuff, the serious stuff. So tune in, get a friend, come pop in and see what your rights are relating to grievance, progressive disciplinary issues, discipline in the workplace, and what your responsibility is as well in terms of the disciplinary process. So good evening, good night, God bless.